Baie denkers het al probeer om die oorsprong van sonde te verduidelik. Sommige stel voor dat die sonde nog altyd bestaan het, omdat, volgens hulle mening, die goeie net waardeer kan word wanneer dit met kwaad vergelyk word. Ander glo weer dat die wêreld volmaak geskape was, maar dat sonde op een of ander manier ontstaan het. Byvoorbeeld, in die Griekse mitologie het sonde ontstaan toe die nuuskierige Pandora 'n verseelde houer oopgemaak het en al die booshede in die wêreld laat ontsnap het. Hierdie mite verduidelik egter nie die oorsprong van die kwaad wat in die houer weggesteek was nie. In teenstelling hiermee leer die Bybel dat ons liefdevolle God almagtig en volmaak is. Alles wat hy doen moet dus volkome wees, wat natuurlik die skepping van ons wêreld insluit. Hoe het die kwaad en sonde dan in ons volmaakte wêreld ontstaan? Volgens Genesis 3 het die val van Adam en Eva sonde en kwaad en die dood laat ontstaan. Maar hierdie antwoord gee aanleiding tot 'n ander vraagstuk. Het die kwaad reeds selfs voor die sondeval bestaan en het die slang dit aan Eva openbaar deur haar te mislei? Daarom moet ons tot voor die sondeval teruggaan om die bron en die oorsprong van die ewels wat ons huidige bestaan so oorheers en ons lewens so ellendig en beroerd maak te ontdek. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 1 Oktober.